Hi, baie dankie dat jy by ons aansluit vir vandag se les. Ons kyk die kwartaal na die boek van die Psalms en ons is die week by les 2, leer ons bid. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Lukas 11 vers 1, dit lees. En toe hy op 'n sekere plek besig was om te bid, sê een van sy disippels vir hom nadat hy opgehou het: "Here, leer ons bid," soos Johannes ook sy disippels geleer het. Ek lees weer, dis Lukas 11 vers 1, en toe hy op 'n sekere plek besig was om te bid, sê een van sy disippels vir hom, nadat hy opgehou het: "Here, leer ons bid," soos Johannes ook sy disippels geleer het. Kom ons bid. Dankie vir u beskerming deur die nag en 'n nuwe dag wat ons kan begin in u woord. Seën ons asseblief in hierdie les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Voordat ons met vandag se les begin, wil ek u graag net in kennis stel dat ek hierdie PDF aan u gaan beskikbaar stel wat ek hersien het. Dis die PDF van die lesse en wanneer daar 'n teksvers is, maak ek dit so dat wanneer ek op die teksvers klik, gaan die teksvers oop en hoef ek nie na my Bybel toe te gaan, ek kan dadelik die teksverse daarso lees. En dan is daar ook waar die verse van Psalms nie altyd ooreenstem met wat in die Afrikaanse Bybel is nie, dit stel ek ook dan reg op hierdie PDF. Daar is sommige vers wat ek bysit, wat nie by die lesse is nie, en van my kommentaar is ook partykeer daarby. So sou u belangstel om hierdie PDF te kry wat ek hersien het, stuur asseblief vir my 'n e-pos en stuur dit aan sabbatskoolles@gmail.com. Dit is sabbatskoolles@gmail.com. Stuur vir my e-pos en sê dat u graag hierdie PDF verlang wat hersien is en ek sal dit vir u stuur. Kom ons gaan nou na vandag se les toe. Ons is by Maandag 8 Januarie, vertroue in krisistye. Nou, soms neem ons mense kwaalik as hulle ongelukkig is met God en vir God vra, "Hoekom? Hoekom het u dit toegelaat?" Maar tog is dit juist die vraag wat ons ook in die Psalms kry. En dis 'n vraag wat deur die Heilige Gees geïnspireer is, want onthou, die skrif is geïnspireer deur die Heilige Gees, is deur God ingegee. Dis nou volgens 2 Petrus 1 vers 20 en 21 en 2 Timoteus 3 vers 16. En een van hierdie Psalms is Psalm 44. Kom ons lees dit. Psalm 44. Vir die musiekleier van die kinders van Korag, 'n onderwysing. O God, met ons oor het ons het gehoor. Ons vaders het ons dit vertel. 'n Werk het u gedoen in hulle dae, in die dae van die voortyd. U self het met 'n hand nasies verdrywe, maar hulle geplant. U het volke kwaad aangedoen, hulle daarin teen laat uitspruit. Want hulle het die land nie deur hulle swaard in besit geneem nie, en hul arm het hulle nie die oorwinning gegee nie, maar u regterhand en u arm en die lig van u aangesig, omdat u 'n welbehaag in hulle gehad het. U self is my koning, o God. Gebied die oorwinning van Jakob. Deur u sal ons ons teestanders omstoot. In u naam sal ons hulle vertrap wat teen ons opstaan. Want ek vertrou nie op my boog nie, en my swaard sal my die oorwinning nie gee nie, maar U het ons verlos van ons teestanders en ons haters beskaamd gemaak. In God roem ons die hele dag en U naam sal ons loof tot in ewigheid. Sela. En dit klink alles na 'n mooi psalm tot op hierdie stadium. Maar kyk nou wat sê dit verder. En tog het U ons verstoot, het tot skande gemaak. En u trek nie saam met ons leers uit nie. U laat ons agteruitwyk vir die teestanders. En ons haters plunder na hartelus. U gee ons oor so slagvee en u het ons onder die nasies verstrooi. U verkoop die volk vir niks en het nie baie verdien deur hulle koopprys nie. U maak ons 'n smaad vir ons bure, 'n spot en 'n beskimping vir die wat rondom ons is. U maak ons 'n spreekwoord onder die nasies, 'n hoofskudding onder die volke. My skande is die hele dag voor my en die skaamte van my aangesig oordek my, weens die stem van die smader en die lasteraar, weens die blik van die vyand en wraakgierige. Dit alles het oor ons gekom
en toch het ons u niet vergeet en niet bedrieglijk gehandeld teen u verbod nie. Ons hart het nie achteruit gewijk nie, en ons gange het van u pad nie afgewijk nie. Alhoewel u ons verbrysel het in een plek van jakkelse en ons met een doodskade weer oordek. As ons die naam van onze God vergeet het en ons hande uitgebreid het na een vreemde God, zou God dit nie naspeer nie? Want hy ken die geheime van die hart. Maar om u ontwil word ons die hele dag gedood en ons word gereken as slagskape. Ontwaak, waarom slaap u, Here? Word toch wakker, verstoot nie verewig nie. Waarom verberg u u aangezicht? Vergeet u ons elende en ons verdrukkinge. Want ons siel is in die stof neergebuig, ons buik kleef aan die aarde. Staan op tot ons hulp en verlos ons om u goedertierenheid ontwil. Wauw. Dit is nie een psalm wat ons sommer sal hoor in die kerk nie, reg? Een mens soek gewoonlik uit wat sy psalms een mens lees, volgens die woorde wat daarin is. Dan sal een mens dalk sommiges vir my, soos psalm 44. En dalk wil ons nie sulke ongemakkelike werklikhede in die oë staar nie. Baie sal dink dat het onvanpas sal wees om so iets kwyt te raak onder die gemeente, of selfs in ons binnenkamer. Maar toch, hier kry ons dit in Godse woord. Ons staan in gevaar om die ware doel van gebed uit die oog te verloor. En dit is om jou hele hart voor God te kan uitstort. Om eerlijk voor God te kan wees oor hoe jy voel. Sien, God gee werkelijk om oor jou en oor my en oor alles wat ons harte breek. Ons kan na God gaan met enigiets. God verwyd nie. Hy wil net hê, ons moet dit na hom toe bring, want hy is toch per slot van de rekening die enigste ene wat ons kan help. Die skrywer van Psalm 44 sê dat hulle ly sonder dat hulle teen God gesondig het. En dit is 'n werklikheid, dat onskuldige mense ly en seer kry in hierdie wêreld. En dit is wat Psalm 44 beklaag. Maar let op, dat die digter nie hoop in God verloor het nie. Hy besef en glo dat sy redding net in een is, die God van sy heil. Kyk hoe eindig hy hierdie psalm af. Staan op tot ons hulp en verlos ons om u goedertierenheid ontwil. Hy vertrou steeds op die goedheid, op die liefde van God. Dit kan moeilik wees om te midde van 'n storm in jou lewe hoop te koester op God. En God verstaan en hy het empatie met ons. Want onthou, Jesus het gebid toe hy op die kruis was. My God, waarom het u my verlaat? Kom sommer nou voor God en maak jou hart oop. Hy wag op jou. Kom ons bid. Vader, al is die kaste leeg, die karse battery alweer dood, al druk my teenstander se voet swaar op my nek, roep ek tot u, Here, waar sal ek toch anders gaan? U is my God, my koning en my redder. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle soms ingeskakel het vir hierdie week se les, ag ekskuus, vir vandag se les. En onthou, stuur vir my 'n e-pos as u die PDF les wil ontvang wat ek hersien het. Stuur dit na sabbatskoolles@gmail.com. Tot volgende keer, Godsryke seën.